Hallo maats, welkom terug by Bef se Bybelstories. Vandag hoor ons 'n sagte storie uit die boek van Genesis, genaamd Josef en sy spesiale drome. Josef was 'n jong seun wat God baie lief gehad het. Hy het mooi geluister en probeer om die regte dinge te doen. Een nag het Josef 'n spesiale droom gehad. In sy droom het gerwe koring saam in 'n veld gestaan. Josef se gerf het regop gestaan en die ander gerwe het sag rondom hom gebuig. Op 'n ander aand het Josef 'n tweede droom gehad. Hierdie keer het die son, die maan en 11 sterre sag na hom toe gebuig. Josef het nie heeltemal verstaan wat die drome beteken nie. Maar God het met hom gepraat op 'n stil en spesiale manier. God het vir Josef gewys dat hy 'n plan vir sy lewe het. 'n Plan wat met tyd sou ontvou. Partykeer praat God met ons deur drome, deur gedagtes of deur sagte gevoelens in ons harte. Hierdie storie herinner ons dat God 'n plan vir elke kind het. Selfs wanneer ons nie alles verstaan nie, kan ons God vertrou om ons stap vir stap te lei. Dankie dat jy geluister het na Bef se Bybelstories. Onthou, God ken jou drome en hy het jou baie lief. Amen. Dankie dat julle saam gekyk het. Onthou like en subscribe. Sien julle weer.